Dankbaarheid as terapie. Vandag se belofte. Gaan sy poorte binne met lofprysing. Sy voorhoewe met 'n loflied. Loof hom, prys sy naam. Want die Here is goed. Vir ewig duur sy troue liefde. Van geslag tot geslag sy trou. Dankbaarheidsterapie is 'n sagte, lewensgewende manier om pyn in vrede te omskep. Dit gaan daaroor om jou fokus van vrees na dankbaarheid te verskuif. Dit begin met dankbaarheid. Om eenvoudig selfs die kleinste seëninge in jou dag uit te spreek. Dit verdiep deur liedjies van dankbaarheid. Musiek wat jou aan liefde, hoop en lig herinner. En dit blom deur waarheid en beloftes. Opbouende woorde wat jou gedagtes vernuwe en jou hart versterk. Wanneer jy stop om dankbaar te wees, selfs vir net een dingetjie, begin die gewig lig en vind jou hart rus. Jy het niks besonders nodig nie, net 'n gewillige hart. Skryf elke dag neer waarvoor jy God wil dank. Tel jou seëninge een vir een. Luister na 'n liedjie wat jou inspireer. Was jouself elke dag in sy beloftes deur dit op indekskaartjies neer te skryf of op jou selfoon te stoor. Lees dit in die oggend as jy wakker word en weer voor jy gaan slaap. Oordink dit dag en nag. Kyk hoe vrede begin groei en hoe vreugde jou oorval. Genesing begin met dankbaarheid. En jou eerste stap kan vandag begin.